Eerstens wil ek net sê hierdie is 'n baie moeilike topic, onderwerp vir my om oor te praat en ek is seker baie vrouens voel soos ek. Ek weet nie of dit is omdat ek alles het wat ek wil hê of wat met my aangaan nie. I let myself go. I lost myself. And now I'm trying to find myself back again. As hier van julle is wat kan resonate met dit en vir my sê hoe keer jy jouself om jouself nie te verloor nie and to not just give up on you. Ek weet nie. En I don't have it all together. Ek is net soos julle. Ek leer ook maar daagliks wat aangaan. Ek vat moederskap daagliks. My kinders is happy. Almal is happy om my. Maar ek verloor myself. Ek verstaan nie hoe dit sin maak en hoe om myself daar uit te kry nie. Ek dink dit is ook oukei om so te voel. Ek dink dit is ook oukei dat dit gebeur het. Maar ek is nie soos wat ek was op TikTok nie. Dit is die voorbeeld wat ek was vir baie vrouens, voel ek. Die pink pitbull moet weer terugkom. As jy voel soos wat ek voel en jy wil net praat, asseblief pop by my lives in en vertel vir my hoe jy dit doen en hoe jy deur die daaglikse goed kom. En hoe jy as vrou seker maak om jouself nie daagliks te verloor nie. Because I am driving myself insane. Ek weet nie, moet ek begin skryf, wat ek moet doen nie. Maar soos almal weet, ek deel my hele lewe op TikTok. Ek het twee mans wat ongelooflik lief is vir my. Ek is lief vir hulle. Ek het my vier kinders. I just want pink pitbull back. As dit vir julle sin maak. Drop vir my 'n comment. Sê vir my, voel jy ook soms so? Ja, en die van julle wat my wil oordeel oor hierdie message, with me just being raw and just having a normal conversation, woman to woman.